Dis weer tyd vir Sielskoffie. Dinamiet kom in klein pakkies. 'n Ware spreekwoord wat presies sê wat dit bedoel. Vuurhoutjies word gemaak van 'n klomp bome, maar slegs een vuurhoutjie kan 'n plantasie bome vernietig. Die krag lê nie in die bome waarvan die vuurhoutjies gemaak word nie, maar wel in die funksie van wat een vuurhoutjie kan doen. 'n Deur is 'n groot item. Die slot in die deur is nog kleiner, maar dis die kleinste item, die sleutel, wat daardie groot deur kan oopsluit en laat oopswaai. Weereens lê die krag in die sleutel en nie in die massiewe deur nie. Dinamiet kom sowaar in klein pakkies, ja. Terwyl ek so sit en wonder hieroor, besef ek dat ons probleme vir ons gewoonlik ook baie groter en onmoontliker lyk. Miskien omdat ons meer fokus op ons probleme en nie noodwendig op die oplossing nie. Die oplossing tot ons probleme is dalk nie so ingewikkeld nie. Meer eenvoudig en wel binne ons bereik. Dalk moet ek en jy begin om ons probleme uit te rafel en dan te bepaal wat in ons onmiddellike besit is om die probleem te kan oplos. Die oplossing is dalk baie meer eenvoudig as wat ons dink. Onthou, die krag lê in die klein, eenvoudige oplossings om die groot, onmoontlike uitdagings te kan hanteer. Dalk het jy 'n uiters moeilike en irriterende kollega waarmee jy moet saamwerk, wat jou altyd in die mure wil uitdryf. Miskien moet jy jou houding begin verander teenoor daardie persoon en hom of haar met meer insig en liefde hanteer. Jou omgee hart mag dalk net die oplossing wees tot 'n beter werksverhouding wat jou produktiwiteit positief kan beïnvloed. Dalk beklei jy elke dag met jou tienerdogter omdat sy nie na rede wil luister nie. Vind 'n manier om steeds leiding te gee in liefde, sonder dat sy met jou wil beklei. Laat haar steeds veilig en versekerd voel by jou as ouer. Neem weer boeke op oor jou uitkyk op die lewe en die mense in jou binnekring. Hou dinge eenvoudig, want ons as mense is so geneig om alles in hierdie lewe vir ons ingewikkeld te maak. Die lewe is nie veronderstel om ingewikkeld te wees nie, want ons behoort eers aan God en die pad saam met hom is eenvoudig en vol verwagtinge en mooi dinge. Alle oplossings lê in Jesus, want hy is die een wat die weg vir ons baan. Hy is die God van wonderwerke. Hy kom sy beloftes na en Jesus bly vir ons die lig in die donker. Dis eenvoudig en dit dra bonatuurlike krag. Onthou dit en pas dit toe die volgende keer wat jou probleem onoorkombaar voel. Want met God aan ons kant kan ek en jy enige probleem hanteer met kalmte en vrede in ons harte. Liefde, tot volgende keer.